As ek geweet het, dit gaan so lekker gaan volgend, het ek my jean en takkies aangetrek, Frans. Reg, ek wil gauw praat met al die maats, wat 0 tot 3 jaar oud is. Kom ons kyk, waar is julle? Almal wat 0 tot 13 jaar oud is, waar is julle? Julle klomp, jy jok, Gys. Ha, julle klomp. Ons gaan vanoggend praat oor 'n groot woord. Die groot woord, sy naam is emosies. Ha, kom ons kyk, wie van julle weet wat beteken emosies? Wie kan vir my enige emosie noem? Ah, skatabel. Hartseer, reg, dis 'n emosie. Hartseer, noem vir my nog 'n emosie. Wie is daar nog? Ja, kwaad. Liefde. Opgewonde, heeltemal reg. Het jy nou reg vir my? Blydskap, ja. Sê weer? Verras. Ja. Man, julle is baie slim kinders. Julle weet presies wat emosies is. Ek soek 10 kinders van 0 tot 7 jaar om saam met my 'n toneelstukkie te kom opvoer hier vanoggend. Net 10. Kom, soos Frans wat gesing het, almal wat die Here lief het, staan maar nader. Kom, daar is 1, 2, 3, 4, 5, sy staan vir my net hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dis genoeg, dis reg. As hy, is daarom 2 seuns ook. Ah, kom, hy sien. Nou wat ons vanoggend gaan doen, is ek gaan saggies vir hulle sê, watter emosie hulle moet uitbeeld. En dan moet julle raai wat is die emosie. Reg. Ok, gaan julle dit doen. Nou die emosie is, watter emosie wys hulle daar? Ja, hulle is kwaad. Die een lyk vieser as die ander een, he. En paar van hulle het 'n glimlag op hierdie kwaad bakkies, ne. Wat is die volgende emosie? Die idee was dat hulle so sou maak. Wat sou die emosie wees as hulle so gemaak het? Blydskap. Wat se emosie het ons nou hier? Ja. Wat is hierdie emosie? Ja, hulle is skoon bang vir my vanoggend. Baie dankie, julle was baie oulik. Julle kan maar gaan sit. Kom ons gee hulle lekker hande klap. Ek wil vanoggend vir julle 'n prent wys van 'n skildery wat 'n tannie geskilder het. Sê gou vir my, wat sien julle als daar? Wie wil hulle kans vat? Wat sien jy alles in daai prent? Ja. 'n Tannie wat op die kruis lê, heeltemal reg. Daar's nog 'n belangrike ding om raak te sien hierso. God hou haar vas. Wie sou ons dink is dit wat haar vashou as ons aan 'n kruis dink? Jesus. As jy na die tannie kyk, wat sê emosies sien jy op haar gesig en in haar lyf? Hæ? Wil iemand raai? Ja. Hartseer, dis definitief kan sy hartseer wees. Vrede. Vrede, heeltemal reg. Sy is bang waarskynlik, dit kan definitief ook so wees. Nog een emosie wat jy raak sien? Ja, daar agter. Bang. Sê weer? Gebroke. Gebroke, definitief kan gebroke ook ene wees. Ja. Moedeloos. Baie mooi. Al daardie emosies kan wel waar wees van hierdie prentjie. In die Bybel lees ons,
in Efesiërs 2, vers 12 en 13. Daar staan: Julle was ver van God af, sonder hoop. Maar nou is daar, deur die bloed van Jesus op die kruis, nou is julle nabij aan Jesus. Hy is ons vrede. Wat sê die Bybel hierso? Ek en jy kan al ons emoties, as ons bang is, as ons kwaad is, as ons hartseer is, of so mooi soos daai sien gesê, gebroken is, of as ons net wil veilig voel, kan ons naar Jesus toe gaan. En deur die bloed wat hy in die kruis gestort het, kan ons veilig in sy hande lê en hy sit sy arms om ons. Nou op die volgende prentjie gaan julle sien wat julle vandag moet doen. Julle het elkeen een papier gekry, dit reg. Op die volgende slide. Hy lyk so, wie van julle het hom? Wys hom vir my. Daar is hy. Wat sien ons daar? Ek en jy en al die maatjies veilig in Jesus se hande. Ek wil hê jy moet vir my daai prentjie inkleer en dan is daar ook vraagies wat jy moet invul oor wat het die Bybel vandag vir ons gesê. Onthou die skrifgedeelte was Efesiërs 2 vers 12 en 13. Dis hy, dankie, jy was eisters vir oggend, hoor.